Hi Annelies. So jy sê vir ons, hi Ewina, waarvan hou jy die meeste van die besigheid? Jy gaan soveel sukses beleef in jou lewe. Ah, eerstens baie baie dankie. Dit is so 'n mooi kompliment. My hart klop sommer weer warm. So wat ek die meeste van hou, is die feit dat ek 'n outomatiese stelsel het wat in die agtergrond vir my werk. Ek het links wat uitgaan saam met my outomatiese stelsel, wat beteken ek kan meer vrye tyd geniet. Ek kan actually doen wat ek geniet, my foon een kan sit en ek kan terugkom na my foon toe en daar kan 'n betaling wys. So ek sal definitief sê die automations en dan die vryheid wat saam met dit gaan. Want face it, ons almal het net een lewe. Die lewe is maar redelik kort. So kom ons geniet die goed wat ons doen. Kom ons maak tyd vir daai klein goedjies wat belangrik is. Kom ons stop die rat race van 9 to 5 job elke dag. Jy kom by die huis, jy maak kos, jy ruim op, jy stort, jy slaap. It's on repeat mode. Wanneer gaan ons lewe? Wanneer gaan ons daai choppie in die duine gaan braai? Wanneer gaan ons perdry? Wanneer gaan ons tyd saam met ons geliefdes spandeer? Hierdie besigheid gee jou actually weer tyd met al hierdie voordele wat gepaard gaan. So ek sal definitief sê die automations, maar dit lei tog na so baie goed. Dis amazing. Dis jou eerste stap om te begin is moeilik. Dit is swaar, jy is onseker. Jy weet nie wat lê in die vreemde vir jou en wag nie. But it's really worth it to take that step.